Morning, fam. Hoop dit gaan baie goed met julle. Ek het Vrydag ry ek Carnarvon toe vir kerk. Maar ek was siek. Ek was nie okay nie. En toe ek Carnarvon kom, gaan ek diens toe. En die teenwoordigheid van die Here. Dierbaar is die teenwoordigheid van die Here. Daar gebeur dinge in God se teenwoordigheid. Toe die diens klaar is, toe gaan ek huis toe. En ek is gesond. My stem is nog so bietjie rusty, maar ek is gesond. Ek wil vir iemand sê, maak nie saak hoe jy voel nie, wat jou omstandighede is nie, hoe jou gemoed is nie. Kom in die teenwoordigheid van die Here. En as ek sê kom in die teenwoordigheid van die Here, dan bedoel ek sit vir jou worship aan of begin sing, sing 'n psalm, sing 'n lied. Loof die Here. Daai is die grootste wapen. Worship is 'n wapen. Worship is 'n wapen. En vir alles as mense gemoed swaar is en jy voel jy's 'n bietjie in die laagte, druk in gebed. Druk om te worship, because daar's iets aan die ander kant wat jou druk, so jy moet terugdruk. Druk in en press in the presence of God. Alles wat jy nodig het, is in die teenwoordigheid van die Here. So ek wil jou vanoggend bemoedig. Maak nie saak waar jy gaan nie, kom in die teenwoordigheid van die Here. God bless you.